Ons sonstralingskaart wys vir ons duidelik dat bewolkte toestande sal voortduur oor die noordoostelike en sentrale gedeeltes van die land, maar 'n sonskyndag in die weste, so hier is jou voorspelling. Hierdie Vrydag het ons steeds 'n hoëdrukstelsel wat koue en reënweer sal bring vir die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land, maar 'n sonnige en droë middag wat verwag word in die weste. Verspreide tot wydverspreide reën en donderbuie bly waarskynlik met verspreide reën en donderbuie oor dele van die Noord-Kaap wat wydverspreid sal voorkom oor dele van die Karoo. Wydverspreide reënbuie steeds moontlik oor dele van Noordwes en die Vrystaat, met die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat. So wees asseblief waaksaam. Dan verwag ons steeds wydverspreide reënbuie op plekke in Limpopo en Mpumalanga wat moontlik kan lei na plaaslike oorstromings. Enkele donderbuie is ook moontlik oor dele van die Wes en die Oos-Kaap met ligte reën wat sal voortduur in KwaZulu-Natal. As ons kyk na jou winde vir hierdie Vrydag, het ons steeds hierdie aanlandige fris suidoostewind wat waai in die Laagveld en noord tot noordoos sal draai en fris waai oor die sentrale en westelike gedeeltes van die land met 'n noordoostewind wat fris tot sterk sal waai langs die ooskus. In die Wes-Kaap is dit nog 'n koue oggend met minimumtemperature onder 10, maar later 'n lieflike sonskynmiddag met warm toestande 28 die middag in Kaapstad, 34 wat verwag word in Vredendal, temperature wat 30 sal bereik oor die binneland en middel tot hoë 20 sal bereik vir die suidkus met 28 in George. 'n Noordewind tel op voor donderbuie oor dele van die Karoo met 21 die middag in Graaf-Reinet. Dit bly koud oor die noorde van die Oos-Kaap met enkele tot verspreide reën en donderbuie, maar warmer vir die ooskus met 24 in Oos-London en 'n noordoostewind wat fris tot sterk kan waai. Nog 'n bewolkte en koue middag vir KwaZulu-Natal met enkele ligte reënbuie moontlik, net 19 die middag in Pietermaritzburg, 16 in Vryheid en 'n noordoostewind wat fris waai langs die kus. Bewolk, koud en reënerig oor Mpumalanga met verspreide reënbuie steeds moontlik oor die Hoofveld, net 12 die middag in Ermelo, maar wyd verspreide reënbuie rondom die plateaurand wat moontlik kan lei na oorstromings. 'n Koue, nat en winderige dag vir Limpopo met wyd verspreide tot verspreide reënbuie steeds moontlik, net 19 die middag in Thabazimbi. Dit bly koud en bewolk en winderig in Noordwes ook met die weerdiens wat waarsku teen ewige donderbuie, temperature onder 20 grade met net 16 in Ventersdorp. Dan in die Noord-Kaap sal dit warm wees in die weste as gevolg van bergwindtoestande, 30 in Alexanderbaai, koud tot koel oor die res van die provinsie met verspreide tot wyd verspreide reën en donderbuie en die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie. In die Vrystaat nog 'n koue, bewolkte en reënerige dag met net 16 wat verwag word in Bloemfontein, 13 in Bethlehem en die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie. Nog 'n dag wat sal voel soos winter vir Gauteng met temperature net so rondom 15. Dit bly reënerig met net 14 die middag in Johannesburg. Dan in ons buurland Namibië is enkele tot verspreide reën en donderbuie moontlik hoofsaaklik oos van Keetmanshoop rondom Mariental en dan noord van Mariental. 'n Lieflike sonskyndag in Walvis Bay met 25 hier. Dan teen die naweek verwag ons die reënweer wat sal opklaar in die noordooste. Dit bly bewolk met temperature nou so rondom 20 grade. Verspreide reënbuie nou moontlik oor die westelike binneland wat ook sal strek oor die suidkus waar temperature rondom 30 sal draai. Teen Sondag het ons die volgende sterk koue front wat oor die Suidwes-Kaap inbeweeg. Dit bring wyd verspreide reënbuie en koeler toestande. Verspreide reën en donderbuie word nou verwag in 'n band voor die koue front wat ook sal strek oor die kusgebiede van die Oos-Kaap waar dit warm is, en dan 'n sonskyn weer en warmer toestande wat ook terugkeer na die noordooste. Maar alles al van my af, geniet jou Vrydag en bly warm.